Besigheid hoofstuk 9 Israel moenie op verhoog soos ander volke doen nie Jy was ontrou aan jou God Jy het die loon van 'n prostituut gesoek deur op elke dorsvloer offers aan ander gode te bring Daarom sal die dorsvloer en die parskeu te man oplewe om hulle te voed en die wyn ons same sluk Julle mag nie langer in hierdie land van die Here bly woon nie Israël sal nie geneem word na Egipte toe en in Assirië sal julle lewe van kos wat seremonieel onrein is. Daar sal julle nie wyn as 'n offer vir die Here uitgiet nie en niks van julle offer sal hom aanstaan nie. Sulke offer sal net so onrein wees soos kos uit 'n huis waar daar gedral word. Jagenbare dit eet sal ook onrein wees. Julle mag dit self eet. Maar dit mag nie in die huis van die Here gebrand word nie. Wat sal julle dan op fees da doen, op die fees da in die teenwoordigheid van die Here? Sials as hulle die verwoesting van die Assiriërs onvoelig het, sal hulle in Egipte verstom en in Memfis begrawe word. Doringstruike sal hulle skatte van salwer toegroei en onkruit hulle blyplekke. Die oomblik van Israel se straf het aangebreek. Die dag van vergelding is hier. Israel sal dit deeglik besef. Die profeet is 'n dwaas, skree die mense. Die man van die gees is van sy kop af. Spot hulle, dit is omdat jou sone so baie en jou vyandigheid so groot is teenoor hulle wat God dien. My God het die profeet as wagteroor Efraim gestuur. Maar oral waar hy gaan, stel hulle valstrikke voor hom. Sielse in die huis van sy God is daar by handigheid. Hulle dade is net so bedorwe soos destyds by Gibea. God sal dit ontdou. Hy sal hulle sekerlik daaroor straf. Israel, toe ek jou die eerste keer teëgekom het, sê die Jara, was dit soos om dryebe in die woestyn te kry. Toe ek jou voorgeslagte gesien het, was dit soos om die eerste ryp vrye van die seisoen te sien. Maar toe hulle by Baalpijor kom, hier hulle my verlaat en hulle aan daardie skandelike afgode verbin. Hulle het gau net so verachtelik geword soos die afgod wat hulle gedien het. Soos 'n fool wegvlieg, so sal die aansig van Israel verdwyn. Daar sal geen kinders, geen swangerskap en geen bevrugting wees nie. Sial as julle kanus tog bly lewe en grootword sou elke van hulle weeg neem sonder dat een oorbly elende wag vir hulle wanneer ek weeg dra en hulle alleen agterlaat israël was vir my soos stiere geplan in 'n wyland maar nou sal israël se kinders uitbring om doodgemaak te word gee vir hulle jera wat sal u vir hulle gee gee vir hulle baarmoeders wat nie geboorte gee nie en borste sonder melk Die Here sê: Al hulle boseheid het by veel haar begin. Daar het ek hulle begin haat oor hulle bose dade. Ek sal hulle uit my huis verdryf. Ek sal hulle nie meer lief hê nie, want al hulle leiers is 'n opstand teen my. Israel is getref. Sy wortels het verdroog. Hy sal nie meer vreugde dra nie. En al bring hulle kinders in die wêreld, sal ek hulle kinders wat hulle so liefhet laat omkom. My god het hulle verwerp omdat hulle nie na hom geluister het nie. Hulle sal swerbelinge wees onder die nasies.